As volgelinge van Christus moet ons die prioriteit en die bevel 'n prioriteit maak. So ek en jy, ons moet hierdie bevel wat Paulus hier vir Timoteus gee, 'n prioriteit maak. En die vraag wat jy vir my kan vra is, Kenneth, hoekom moet ons dit 'n prioriteit maak? Wel, die vers sê vir ons, want oordeling sal uiteindelik seëvier. En dis moet dit vir my en vir jou as gelowiges belangrik wees. Sint Paulus vertel ons in die res van vers 1, dat Jesus Christus die lewendes en die dooie sal oordeel. Hy sal die lewendes en die dooies oordeel. En dat hierdie oordeling in die lig van sy wederkoms, die omvang en die majesteit van sy koninkryk volledig in al sy glorie sal vertoon. Paulus gee dan sy opdrag. Paulus gee dan vir Timoteus, maar vir my en vir jou die opdrag, verkondig die woord. En die woord verkondig hier is die Grieks kerusa wat beteken om die evangelie van Christus te openbaar of aan te kondig of te verkondig. En julle sal moontlik weet as julle het almal al flieks gekyk en hier's net wat dit was. Dit was 'n aankondiger, in Engels noem ons dit 'n herald of 'n town crier. Dis daai ou wat in die fliek gekom het en hy daai skraal, wat 'n skraal? Hou ding met jy uitrol man. Die skraal het hy opgetrek en het gesê, "Hierdie, hierdie." On behalf of it, nee? Almal die idee? So daai was die aankondiger. En sien hierdie ouens is uitgestuur in die koninkryk in om die koning se boodskap te deel. Maar wat jy dalk nie weet is nie, is hierdie manne sou verskriklik gestraf word as hulle eers gedink het daaraan, want daar was mos nou ander manne van die koninkryk ook daar, om die boodskap van die koning te verander. En Timoteus, jy moes daarom die woord en die logos verkondig. Dit beteken die hele evangelie, net soos wat hy is, die hele raad van Christus, sonder om enigiets daarin te verander. David Guzik noem sy interessante feit, hy sê dat in hierdie brief van Timoteus is daar omtrent 36 verwysings na Godse konstante woord, maar ook 17 verwysings na valse leraars. En daarom maak hy sy punt vir Timoteus baie duidelik met hierdie opdrag. Hy sê omdat Godse woord onfeilbaar en God geïnspireerd is, moet Paulus die woord van God verkondig. Johan het verlede week vir ons gesê, my en jou geloofvriende is nie top secret nie. Dit is nie. Ons kan dit nie stilletjies vashou nie. Ons loop daar buite en ons hoor mense hulle geloof uitleef, maar ons is net, ons is in liefde, ons vertrou, ons alles is reg. Maar dit kan nie top secret wees nie. Verkondig die woord. Dis wat die woord sê. Verder in vers 2 sê vir Timoteus ook wanneer om die woord te verkondig. Ek en jy moet die woord verkondig. En die eerste deel wat hy sê is, wanneer moet hy dit verkondig? Tydig, maar ook ontydig. En dit beteken, jy moet dit verkondig, vriende, so moeilik soos wat het is, tydens goeie tye, maar ook tydens slegte tye. Terwyl dit gerieflik vir jou is, maar ook as dit ongerieflik is. So moeilike ding om aan te dink, nee. Hoe om dit te doen, om die woord te verkondig, ons het net nou hierdie woorde gesing, en ons gaan het nou sing, skies oor faithfulness. God was always faithful. Hy was vir duisende jare vir sy mense genoeg. En dis kan hy vir my en vir jou vandag ook genoeg wees. We sien, ek en jy as aankondigers moet gereed wees om die woord van God op enige oomblik te verkondig. Die tweede ding wat hy vir hom sê is, as ek en jy hierdie hele story aflei is, in 'n netedop beteken dit, ek en jy moet wanneer die woord van God verkondig? Altyd. Ons moet altyd die woord van God verkondig. En sien, hy sê dan ook vir ons verder in hierdie versie, hoekom ons die woord moet verkondig? En die eerste ding wat hy vir ons sê is om te weerlê. En om te weerlê beteken om sagmoedig te korrigeer of om reg te help. En die rede daarvoor is, vriende, is omdat dalk is dit tyd wat mense wat in moontlik, jy weet, in fout is om hulle te oortuig. Maar dis nie deur my en jou eie insigte nie. Ons kan die argumente uit die Bybel uitneem om hulle te oorreed om van hulle weer af te draai.
Dis ons stoel, ons wapen. En hier is 'n beroep dan op die mens se verstand. As ons weer lê om hulle reg te korrigeer, wil ons graag 'n beroep maak op hulle verstand. En die volgende ding wat hy vir hom sê is, hoekom ons die woord moet verkondig, is om te bestraf. Bestraf ons die mens? Nee, ons bestraf nie die mens nie. Ons bestraf natuurlik die sonde. Jy sien, ons kry die mandaat, vriende, om dit wat verkeerd is, of teenstrydig is met God se wil, te oordeel. Alle sonde. Die persoon wat sonde doen, en dis die ongelooflike ding, want jy ken jouself, ek ken myself. Die kere wat jy sondig, is amper 100%, is jy in jou kop verseker, dat dit wat jy verkeerd doen, verkeerd is. Maar toch, doen ons dit. Want dit is ons default state. Dis waarna ons terugkeer, die sonde. En dis hoekom ek en jy Jesus nodig het. En dit is dan, hy waarsku die persoon van die gevolge van hulle optrede. En as ons dit doen, as ons mense help en ons bestraf hulle, nie hulle nie, hulle sonde, dan is dit 'n beroep op die mens se gewete. Op hulle wil en op hulle gewete. En die derde ding wat Paulus vir Timoteus hier sê, hoekom ons die woord moet verkondig, is om te bemoedig. Sien, daar is nog 'n komponent van Christene, en dis daar die mense wat in harmonie met God se woord klaar leef. Ons moet hulle aanmoedig om aan te hou om die goeie veg te veg. Want partykeer is die wêreld se goed so groot, jou probleme is so groot, dat die woord verdof word. En dis dan wanneer ons die woord van God moet gebruik om mekaar aan te moedig en te bemoedig. Paulus gaan voort in vers 2 om vir Timoteus sê dan hoe om hierdie woord te verkondig. Hy sê vir hom, ons moet hierdie woord verkondig met groot geduld. Groot geduld, maar ook met 'n vriendelike, maar ook met 'n sagmoedige onderrigstyl. Hy verwys eintlik hier terug na 2 Timoteus 2 vers 25 en 26 waar hy praat met Timoteus oor valse leraars en hy sê vir hom die volgende: met vriendelikheid moet hy sy teenstanders teregwys. Dit kan wees dat God hulle bekeer en hulle tot kennis van die waarheid bring. Dan sal hulle weer tot nugtere insig kom en vry raak uit die vangstrik van die duivel waarmee hy hulle gevange gehou het om sy wil te gehoorsaam. Vriende, ek en jy kan nie die Heilige Gees ook kan toeskyn nie, of skuif nie. Iemand wat bekeer en tot geloof kom, sal op hulle eie tyd deur die werking van die Heilige Gees, of die werking van die Heilige Gees bekeer. En daarom moet Timoteus en ek en jy groot geduld hê om met hierdie mense te werk en ons moenie opgee nie. Hierdie bevel is vandag natuurlik van ons van toepassing. Ons kan nie net sê die woord is van toepassing, maar ons gooi dele uit soos wat ons aangaan nie. Matthew Henry beskryf hierdie versigtige, sagmoedige onderrig wat gedoen moet word. Prachtig, hy sê, hy verduidelik as ons moet het rationeel doen. Nie met passie nie, maar met suiwere leerstellings. Ek hou van die woord in Engels nie, is doctrine. Suiwere leerstellings. En dit wil sê, om hulle terug te bring na goeie praktyke, vestig by hulle goeie beginsels. Leer hulle die waarheid soos dit in Jesus is. Bring hulle tot 'n vasstaande geloof daarin en dit sal 'n middel wees om hulle vanuit die kwaad te red en hulle na die goeie te bring. Wees geduldig, vriende. Wees geduldig met sulke mense. Moenie met hulle kwaad word nie. Wys hulle die waarheid op 'n kalme manier. Want die verlorenes was vir Jesus belangrik. En daarom moet elkeen van hulle vir my en vir jou ook belangrik wees.